Mamma, jy is die beste ma vir my. Daar is geen ander een soos jy. En as al medaljes uit moet deel, sal jy wen, ja elke liewe een. Goeiemôre maats en welkom hier by ons vanoggend. Hallo julle, ek is so bly julle is vanoggend hier saam met ons. Ek wonder, wie van julle het al vandag vir mamma gesê jy is lief vir haar? Ek wonder. Ek dink is 'n baie belangrike dag om vir hulle te sê hulle is Veral vandag, nee. Veral vandag is nog ekstra belangrik om vir hulle te sê hulle is lief vir hulle. Dink dan nie hulle het onthou wat se dag dit is vandag. Ek glo so, hulle het darm almal pappas by die huis of ouer boeties en sissies. Ek hoop daarom so. Nou, julle weet dit is vandag Moedersdag, né, maats? Onthou om vir mamma 'n ekstra spesiale drukkie te gaan gee vandag. Nou Tannie Annemarie, voor ons nou net so 'n bietjie verder kuier, ek sien nou, jy het ook so 'n oulike kosblik Kyk daar by net jou. hierdie lekker kosblik. Ooh, Tannie, nou. En ek moet sê, ek kan nie wag om hom oop te maak. Is dit? Ja, dit was 'n lang oggend, jong, ek is al honger. Is jy al honger? Ja, ek is al Ek het honger. ook ene gekry. Ag nee man. Wat's fout, Tannie Belinda? Maar nee. Nee, Kyk hoe lyk myne teen joune. maar myne is nie toe. Jy het hom nog nie oopgemaak nie. Ag nee man, ek hou nie van wat jy sê. Nee, Tannie Ag, nee, maar Belinda. dis maar boring broodjie, kyk daar. Nee, jy sê nie al voor jy oopgemaak het dis boring nie. Jy moet eers oopmaak en gaan kyk. Jy moet proef wat is op daai broodjie. Wil ek Kyk eers bietjie. joune Okay, sien? wag, kom ons kyk wat het my mamma ingepak. Oh, Ek kyk het jou mooi kosblik. Dit is 'n mooi nek, hou van prinsesse. En ek het 'n chocolate. Jy het 'n chocolate. En ek het bietjie Ek het brood. neute. En kom ons kyk wat mamma hier ingesit. Oh, my gunsteling Jy het 'n toastie. Cheese. Ja, ooh, my mamma weet dis my gunsteling brood. Maar kom ons kyk wat's binne in jou kosblik dan. Ek sê baie lus vir myne nie. Nee, dis nie Nee, die maar dit regte is die ding. boringste kosblikke Nee, wat ek jy nog weet ooit nie. Kom ons gekry kyk het. wat's daar binne in. Proe wat is in daai broodjie. Ag, dis seker weer mamma. Nee man, jy moet proe. Toe wat is toe daar op Tannie, dis peanut butter. Sien jy? My favourite. Sien, mamma het geweet dis peanut butter is jou favourite en wat se ander lekker goed is nog daarin? Laat ek sien. Wat is dit? 'n Vrugtestafie met suiker op. Sien, want mamma het geweet jy het bietjie soetigheid nodig, maar jy moet gesond eet, so sy het vir jou 'n suiker een gegee. O, lekker, ek kan nie wag om hom te eet Vrugtestokkie, nie. Ja, en wat's nog hierdie? Hierdie wat ek ook sien. 'n Snack mix. Snack mix. Dit is, Tannie, dis baie lekker. Ek Is weet dit nie of jy lekker? al geëet het nie. Nee, jy Hier's sien, vruggies in, Sien, ek hou weer van die neute. bietjie neute in, want ek sien mal oor neute nie, maar Ek die is baie sade lief vir in. neute. Ek Maar is sade. lief daar. Ja. Ah, okay, sien. Ek dink my mamma het my ken my baie goed. My mamma ook. Ja, kyk, want sy het my gunsteling toebroodjie gemaak. Neute wat vir my die lekkerste is en my goeie energie gaan gee. En weet tannie nou, sy weet ek hou daarvan om te deel. En hierdie ene kan ek breek en kan ek vir my maatjies ook gee. Okay, so Ja. jy kan lekker deel. Ek kan Jy's maar kyk deel. nou my mond water nou, so kan ek my Dis broodjie klaar eet. Ja, kan ons maar happie vat. Jy kan 'n happie Ek wil ook vat 'n happie daarso. vat, ek wil ook 'n happie Okay. vat. Ooh, kopies maak die maatjies nou lus nie. Dis baie lekker. Lekkerste broodjie. Dankie mamma, hoor. Ja, dis die lekkerste Ek wonder broodjie. hoeveel van ons sê nog vir mamma dankie vir sulke lekker kosblikke. Ek dink nie baie nie, want hulle kry dit mos elke dag. Ja, dis mos mamma moet vir my kos inpak skool toe. Hulle dink is mamma se werk. Dis maar mamma. Het hulle geweet wat 'n belangrike werk het mammas? My mamma. As ek net moet dink hoe sy rondjaag, nou, om ons almal by die skool te kry betyds voor die klok lui, want anders is jy in die hoof se kantoor. Ja, né? ja. En nou nog betyds by haar werk ook te kom, né? Ja, en ja. dan het sy in die middag, nou, het sy my boetie rugby toe gevat en sy het my netbal toe gevat en my sussie het koor gehad. En sy was altyd so ons het altyd, dit het my baie kwaad gemaak, né? Ja. Dan laai sy my boetie af by die rugby en dan sit sy eers 'n bietjie en kyk hoe oefen hy rugby en dan ry ons netbal toe en dan kyk sy so 'n bietjie hoe speel ek netbal en dan En dan jaag sy nou om vir sussie koor toe te vat. En dan het sy daar ook altyd so 'n bietjie gesit en luister of sussie Ja, mooi sing. kan mooi sing en of sy reg doen wat die juffrou sê. Ha, 'n mamma kan eintlik nie werk nie. Nee, joh. Hæ? Ek dink om 'n mamma te wees is 'n voltydse werk. Is 'n voltydse werk. Dis nie Want jy daai moet alle 40 ure, weet soos wat jy nou vandag se tyd net word betaal vir 40 ure 'n week daai en so is aan. 24 uur 7 dae 'n week se werk daai. Selfs terwyl ons slaap, dan werk ons eintlik. Ja. Maar dit laat my toe nou dink aan 'n storie in die Bybel. Ja. Nou dit is nie 'n gewone storie nie. Dit gaan oor 'n mamma. Okay, oor 'n mamma. Ja. Okay, maar die storie het my nou dink aan baie van ons maats daar buite is of bly nie meer by hulle mammas nie, of mamma is oorlede, of mamma en pappa is geskei en daar's 'n nuwe mamma in die huis, of hulle bly by 'n ouma of 'n tannie, 'n pleegma, 'n stiefma. Dit verskil baie van ons so, kinders wat nee. dit het, nou. Ja, so toe het ek op hierdie oulike storie afgekom en dit staan in die boek Rut. In Rut, kan ek dit vir ons lees? Yes, ek het juist gedink tannie moet dit vir ons Kom ons lees. kyk bietjie. Uit daai Rut snazzy hoeveel? Bybel van ons. Jesus, dis 'n cool Bybel, né? Julle moet Uit julle Rut so 'n 1. Bybel kry. Rut 1. Ja, vanaf daarvan vers vers 6 af. Ek dink dit is tot so by vers 17 tannie. Okay, nou kom ek lees vir ons. So hulle sê Naomi en Rut gaan terug na Bethlehem. Op 'n dag hoor Naomi dat dit weer goed gaan in die land Kanaan. God het vir sy mense gesorg. Dit het lekker gereën en daar was weer kos. Sy en haar skoondogters besluit toe om terug te gaan na haar eie land toe. Nou waar sou dink tannie, waar was haar seuns gewees? Haar seuns is dood. Naomi het alles verloor. Ja. Naomi wat nou die twee dogters Rut en Orpa se skoonma is, né? Ja. Sy het alles verloor. Sy het eers haar man verloor en toe haar twee seuns. En onthou in daardie tyd, in die Bybelse tyd, as 'n vrou se man en haar seuns dood is, het jy niks. Nie soos vandag wat jy kan nou maar aangaan in die huis bly en gaan werk en nou weer aangaan nie. Jy het niks. Sjoe, okay. So So hulle dis moet nou hoekom hulle niks teruggaan. sê daarvan nie. Hulle gaan nou terug Kanaan Yes. toe. Nadat hulle hulle end gestap het, sê Naomi vir haar twee skoondogters: "Julle moet liewer teruggaan na julle ouers toe. Julle was goed vir my en vir my seuns. Mag God ook vir julle baie goed wees. Mag die Here vir julle elkeen weer 'n goeie man gee en 'n huis om in te bly." Sy het hulle gesoen en totsiens gesê. Toe bars hulle in trane uit en sê vir haar: "Nee, ons wil met ma saam gaan na ma se mense toe." Naomi sê vir hulle: "My dogters, gaan terug na julle ouers toe. Wat sal dit help om saam met my te kom? Ek is al te oud om weer te trou. Daarom sal ek ook nie weer seuns kan kry sodat julle met hulle kan trou nie. Buitendien sal julle ook nie so lank ongetroud wil bly en wag tot hulle groot is nie. My lewe is baie swaarder as julle sin. Dit voel of die Here teen my is." Naomi se skoondogters het weer begin huil. Orpa het haar skoonma toe gesoen en teruggegaan na haar ouers toe, maar Rut het by Naomi gebly. Toe sê Naomi: "Kyk, jou skoonsussie het teruggegaan na haar ouers toe. Gaan jy ook terug?" Maar Rut antwoord: "Moet asseblief nie by my aanhou dat ek van ma af moet weggaan nie. Oral waar ma gaan, sal ek ook gaan. Waar ma gaan bly, daar sal ek ook bly. Ma se mense is my mense en ma se God is my God. Waar ma eendag doodgaan, daar sal ek ook doodgaan en daar sal ek begrawe word. Mag God my straf as ek ma ooit in die steek laat." Toe sien Naomi dat sy nooit vir Rut sal kon ompraat om weg te gaan nie. Sy vat toe maar vir Rut saam met haar Bethlehem toe. Jo, né? Ek dink Rut gee hier vir ons die pragtigste voorbeeld van hoe ons na ons ma's moet kyk. Dit is nie eens haar eie ma nie. Nou maatjies, baie van julle bly by mamma of vir stiefma of vir ouma of vir tannie, né? So dit beteken nie dat daai tannie in jou huis, wat nou nie jou regte ma is, moet jy verkeerd behandel nie, want kyk hier, dit is nie haar regte ma nie. Maar kyk hoe behandel sy haar. So dit sê vir my, ons moet, almal van ons ma's so eer. Ons moet hulle so oppas en vir hulle so lief wees en alles vir hulle wil doen. Soos Rut gedoen het. Sy het saam met haar getrek na 'n vreemde land toe om agter Naomi te kan gaan kyk, om te sorg dat sy alright is. Om te kyk dat sy nie net daai kant vergaan op die ou ende sonder iemand om na haar te kyk nie. Ek dink dis 'n verskriklike mooi voorbeeld. Dit is 'n baie mooi voorbeeld dat sy alles opgegee het om vir haar ma eintlik te wys hoe lief sy vir haar is. Dis hy. Nou, sy het saam met haar gegaan, sy het alles gaan doen met dit saam. En ons is baie dikwels nie so dat ons vir mamma wys nie, né? Nee, ons kan maar terugpraat. Ja, en so mamma doen vir jou so baie. Ek dink ons moet dit bietjie begin raak sien en elke dag vir haar wys en sê ons is lief vir haar. En dan daai klein bietjie terug doen, né? Yes, en hoe kan ons vir haar wys ons is lief vir haar? Ek dink nou tannie Belinda. Deur net nadat ek gebad het, my handdoek op te hang en my klere in die wasgoedmandjie te gooi. En ek al vir mamma kan wys ek is lief vir haar. Of as jy opstaan, maak jou bed op, of trek jy hom skrom en skeef reg, al is jy nog klein, né? Weet tannie, né, as ek my huiswerk doen sonder dat mamma moes heeltyd vir my raas. Ek dink dan gaan mamma sommer baie bly wees. Ag, ek kan net my indink wat 'n plesier gaan dit in daai huishouding wees, né? Ja, kan ek dink ons gaan nie so baie beklei nie. Yes. Ja. En dit is dingetjies wat vir mamma gaan sê jy's lief vir haar. Dit gaan nie gaan oor hoe jy vir mamma 'n groot geskenk vandag gegee nie. Dit gaan nie gaan of gaan jy vir haar kos maak vandag nie. Maar help jy bietjie vir mamma in die huis? Help jy haar bietjie sodat sy ook vanaand daai 10 minute vroeër saam met julle voor die TV kan kom sit? Help jy vir mamma om rustiger te kan raak oor naweke en nie haar dood te werk sodat sy sonnaande so flou op die bed neerval en dan nou nog die hele week en maandagoggend moet gaan werk nie. En ek dink dit stom is in die 10 gebooie ook. Daar staan eer jou vader en jou moeder. En dit beteken dat ons nie met mamma so lelik moet praat nie. Dat ons bietjie 'n wag voor ons mond sit. Huh? Ja, en dat ons gehoorsaam moet wees. So as mamma daai eerste keer sê kom gee die honde kos, die honde altyd kom kos gee. En dis 'n klein dingetjie wat ons eintlik kan doen, maar dit op die ou einde het dit 'n groot uitwerking op mamma, né? Dit het, en dit is wat vir my so mooi is van Rut en Naomi se storie, want Rut het toe nou saam gegaan. Ja. En daar in die nuwe land het sy 'n man gekry. Sy het eers baie hard gewerk om vir Naomi te sorg. Ja. En toe het sy 'n man gekry en sy het nie toe vir Naomi afgeskryf nie. Sy het Naomi saam met haar gevat om saam met haar en haar nuwe man in te trek en by hulle te bly. En so het hulle vir haar bly sorg tot die dag van haar dood. So ek dink, vat jou Bybel en gaan lees die hele boek van Rut. Sy is 'n uitstekende voorbeeld vir ons oor hoe ons na ons ouers moet kyk. Ons ma's in spesifiek, al is dit 'n stiefma, 'n skoonma, 'n mamma, 'n ouma, 'n tannie. Gaan eer hulle vandag. Wees gehoorsaam. Kyk, hoe kan jy help? Veral vandag op Moedersdag, maar moenie daar stop nie. Jy moet elke dag minstens tannie Annemarie 3 keer vir 'n mamma kan sê of wys hoe lief jy vir haar is. Ten minste, ek stem vir daai een. Skep vir jouself daai doelwit om hierdie daai uitdaging vir hulle stel. Ja, kom ons gee vir hulle uitdaging. Uitdaging dat jy 3 keer op 'n dag vir die volgende week vir mamma moet kan wys of sê dat jy lief is vir haar. So laat weet ons hoe dit gegaan het hierdie week. Ons maak dit 'n Moedersdag week, nie net 'n Moedersdag nie. Ek dink dis 'n belangrike. Dit is 'n fantastiese geskenk wat jy vir mamma kan gee. Nou toe, mammas, as jy luister, hoop ek jou kind gaan vir jou hierdie week heerlik bederf vir 'n hele Moedersdag week sommer. Maatjies, kom ons sit net so, dan sluit ons gou ons oogies. Tannie Annemarie, gaan jy gou vir ons afsluit? Ek sal vir ons afsluit. Liewe Jesus, baie baie dankie vir hierdie dag wat ons weer kan kom herdenk. Dankie vir al die mammas, oumas, tannies wat U vir ons gegee het en wat vir ons so mooi kyk. Help ons dat ons in hierdie week vir hulle sal kan wys hoe lief ons vir hulle is en dat ons altyd sal kan onthou dat U gesê het ons moet hulle eer en gehoorsaam wees. Gaan dus met ons deur hierdie week en bring ons volgende week weer veilig by mekaar. In U naam alleen. Amen. Amen. Totsiens, maats. Sê ek nou.